Almal het 'n storie. Wat is joune? Almal het 'n storie. Wat is joune? Nou as jy jou Bybel het, dan kan jy blaai saam met my na Psalm 18 vers 20 tot 24, maar ek gaan dit vir jou in die message vanmôre lees. Want hy vertaal dit vir my bietjie mooier vanuit die message uit. En hy sê daarso: God made my life complete. When I placed all the pieces before him, when I got my act together, he gave me a fresh start. Now I'm alert to God's ways. I don't take God for granted. Every day I reveal the ways he works. I try not to miss a trick. I feel put back together and I'm watching my step. God rewrote the text of my life. When I open the book of my heart to his eyes. Dis mooi, nee. Nou ons het gekyk en ons het gesien laas week het ons gepraat oor die begin van lewe is om waar ek na myself kyk by myself is om nie na myself te kyk nie maar weg te kyk vanaf myself na God toe. Dis die begin van ware lewe. Maar tog kom God en hy kom skep deur ons lewe en ons herskep saam met hom 'n lewe. Dis wat God in ons lewens doen. En daarom het ons almal 'n storie. Ek wil vir jou 'n storie vertel van 'n seun wat gebore is een bietjie lang terug nou al. Maar sy ma was 16 jaar oud, 'n dogtertjie gewees, wat swanger geraak het met hierdie kind, en nie geweet het om hierdie hele situasie te hanteer nie, as gevolg van daardie tyd, waarin jy, as jy daar swanger geraak het, was dit 'n skande, en sy het probeer om die kind af te bring, met pille, en het het nie gewerk nie. En op die eind van die dag, het sy hierdie kind in die wêreld gebring, in die huis van, in Rondebos, die huis Magdalena, te huis. En hierdie kind, was toe, daar gewees om aangeneem te word, want hy was in een weeshuis gewees, en hy word toe aangeneem as hy babiekie, maar met die proses van ouers wat nie aan die historiese daai tyd kerk behoort het nie, was die proses baie moeiliker gewees, maar hulle het so bewerkstellig en hierdie kind was toe aangeneem in hierdie huis. Maar soos wat hy toe nou ouer word en hy toe nou 2 na 3 jaar oud word, kom hulle toe agter dat hierdie kind nie perfek is nie. Hy het 'n disfunksie, hy kan nie lekker hoor nie, hy loop nie lekker nie, hy struikel, hy sy arm is nie, hande is nie lekker, funksioneer nie lekker nie, en hulle kom toe agter dat hierdie kind is gestremd, en hulle het hom geneem na toetse toe, na Tygerberg hospitaal toe, daar met arbeidsterapeute, fysioterapeute, spraakterapeute, gehoorsterapeute, en hulle kom toe agter dat hierdie kind is separaal gestremd. En in die verslag wat die dokters vir hierdie aanneem ouers toe skryf, is dat hierdie kind se toekoms is dat hy soos 'n tipe van 'n Mongool sal wees, staan in die verslag. En dat sy toekoms is dat hy in 'n inrigting sal wees waar hy 'n sekere taak sal kan verrig, maar dit is al wat hy sal kan doen. Om hierdie een suidige taakie te kan doen, die res van sy lewe.
Maar met die wonderlike aanneemouers, het hulle hierdie kind gehelp om 'n pad te stap en homself te leer om iets te word in die lewe. En hy het mooi reggekom en hulle het hom parelskool toe gestuur in Brackenfell. En daar was hy in die parelskool en hy het homself daar so gehelp en geleef en maar op 'n kol toe gaan dit so sleg met hom dat hy nie sy toets het deurkom nie. Want hy het onder andere leeggestemdheid ook as gevolg van hierdie pille wat sy hele brein beïnvloed het. Dat sy een lob kleiner is as die ander lob en dit is hoekom hy separaal gestemd is. Maar dit het ook 'n invloed in sy leefvermoë gehad. En hierdie ouers het gegaan en hulle het gesê, maar ons aanvaar dit nie so nie. En een dag voor 'n toets, 'n geskiedenis toets, wat hierdie ouetjie nie die feite, ek weet nie, dis seker dalk Jan Verhoeven se skuld, nie in sy kop kon kry nie, het hulle vir hom gebid. En daai dag, daai week daarna, kom hy met die resultate huis toe, waar dit 80% was die eerste keer in sy lewe. En so het hy in hierdie skool aangegaan, en tot staan hy 6, en die ouers, die aanneem ouers besluit toe, maar hulle wil graag hê, dat jy ook in 'n gewone skool toe moet gaan, om 'n beter toekoms om te. En hulle het so onderhandel, en so in die skoolhoof daar die tyd het gesê, nee, maar dit gaan nie werk nie, want hy is nie aanpasbaar vir gewone skool nie, hy sal dit nie maak nie. En die aanneem ouers het gesê, nee, maar ons wil, hy kan. En Sanne 7 toe gaat hy na, toe was hy nog Tegerberg handel toe, en daar het hy skool gegaan, en sy aanneem ouers het vir hom gesê, luister jy, die ma, as jy matriek maak, sal ek 'n stooihoed opeet. Nou, maar jy sê maar sulke goed, nee. Maar so gegaan en aangegaan, en jy ook was van die begin af baie lief vir God, en hy het gevoel God roep hom vir 'n spesifieke taak, wat God wil hy moet doen. En so gaan hy en sê vir sy ouers, maar ek wil dit, en hulle sê vir hom, nee, jy is al right, jy het dit toe gemaakt, maar jy gaan net dit kan maak. He. En hy het vir hulle gesê, hy wil graag ook 'n pastoor word, toe sê hulle vir hom, nee, gespeel jy maar, want dit is wat jou broer word, hy is slim, hy kan dit doen, maar doen jy dit, dan gooi jy die naam van hierdie familie weg. Met alle respek het hulle daardie persoon probeer beskerm. Maar hy het net aangehou en sê, nee, maar dit is wat God wil hê, ek moet doen. En so het hulle hom toegelaat en weet julle wat, hy het met terug geskryf en daai ma het 'n stooihoed saam met pap geëet, wat ek 'n getuienis daarvan was. En na skool, toe sê hulle nie, maar wacht net 'n bietjie. Kyk net of jy van hou, gaan studeer iets deur die pots, kyk net of dit vir jou sal werk. En hierdie seun het gegaan en hy het, die jaar na skool was hy eers in 'n jeugaksie gewees, en dit klaargemaak, en toe sê hulle vir hom, nee, maar swat net deur die pots, en dan kyk jy, as jy dit kan maak, en so het hy kursus gedoen, maar dit het nie gelukkig gewerk nie, want selfdissipline, vir jong man op baie die tyd, is 'n baie moeilike ding. En die jaar daarna te sê, maar dit is nie, ek moet by 'n sekere instansie gaan studeer om hierdie taak. En so het hulle vir hom gehelp. En na sy 4 jaar, toe word hy, toe kry hy sy kwalifikasies as 'n pastorale versorger, as 'n pastoor. En hierdie seun wat beskou was as 'n niks, het 'n iets geword met die hulp van God. En hierdie seun is hierdie ou wat hier vanmôre voor julle staan. Ons stories het 'n groot invloed op ons. Dit vorm jou, dit raak jou, dit beïnvloed jou. Dit is baie belangrik
om eersens in kontak te kom met jou story. Om te dink aan jou lewe as 'n story. Maar baie van ons dink nie so dat ons lewe 'n story is nie. Want jy sien, ons dink alles wat met ons gebeur, gaan nie saam nie. Dit is nie sinvol wat ons lewens is nie. Baie van ons dink dat ons lewens is baie los gebeure. Hier ietsie, daar ietsie, en het maak nie lekker. Of ons dink baie keer is net feite en geskiedenis. Maar weet julle, die hele ding is, ons hele lewe het 'n storielyn, het 'n storievorm. As jy die aand by die huis kom, vertel jy 'n storie. Jy droom in stories. Jy skinder in stories. As jy in kontak kan kom vanmôre met jou story, verander dit jou lewe. Jy gaan agterkom dat jou story en baie ander stories by mekaar insluit. Met my story is eintlik ons story, want ek het ook baie onsse in my lewe. Dan is daar die groot story, en dit is iets wat afspeel in die wereld, en dit is God se story. En hierdie story is die story van die skepping, is die story van Jesus Christus, wat in hierdie wereld vir ons ingekom het. En vandag leef ons in hierdie tussentydse tyd tot die einde van ons hierdie dispensasie. Dit is hierdie groot story waarin al hierdie stories by mekaar gemaak word. Jy word vanmôre uitgenooi om na jou lewe as 'n story te kyk, om daardie story te vertel. Ons moet dit deel. Ons moet deel die pyn en die eensaamheid. Hierdie eensaamheid van 'n story wat in opgesluit is in jou lewe. En jy kan dit nie regtig gaan deel nie. Het jy al op 'n plek gekom waar jy voel hoe om gevoel te word? Dawid kom en dan sê hy daarso: my lewe is 'n story. En hy het neergeskryf en hy sê hy daarso vir ons: he, the text of my life. God rewrote it. The text of my life. God rewrote it. Maar vanmôre wil ek net met jou stil staan oor waarom 'n story, jou story, so belangrik. In die eerste plek, ons sien God se skepping of herskepping in ons lewe. Van die begin van lewe, van jou lewe, is God
betrokke in jou lewe. Dawid kom in Psalm 140 en hy sê hy, daar is vers 11 en 12, hy sê, Here, ek is so wonderbaarlik geskep. Dank die Here. U het my so wonderbaarlik geskep. Met ander woorde, hy begin eers by die regte plek om my fokus te bring, nie na myself doen, soos wat ons in vandag se lewe wil is, dat ons sê ons is alles nie, maar hy sê, Here, ek wil vir u sê, u het my so wonderbaarlik geskep. Here, dit is u wat betrokke is in my lewe. En omdat u in my lewe betrokke is en u in my lewe ingeraak het, is ek wonderbaarlik geskep. Reg van die begin af. En selfs in die tye wat ons sien wat God in ons lewens betrokke is, weet julle, is nie net in die goeie tye nie. Maar dat selfs in die storms van jou lewe, selfs in die moeilike tye van jou lewe, is God betrokke. Want partykeer laat God toe sekere dinge in ons lewe, storms en pyn en hartseer, om ons voor te berei vir die volgende hoofstuk van jou lewe wat geskryf moet word. Maar as jy nie kan klaarmaak met hierdie hoofstuk nie, as jy nie gevorm is nie, gaan die volgende hoofstuk nie die klimaks kan bereik wat het moet bereik nie. Want daar is 'n spesifieke iets wat God in jou lewe ingeskryf het, wat uniek is net vir jou. En daarom moet ons God kan raak sien. En die skep van ons lewens, want ek moet saam met God my lewe skep. Het jy geweet, omdat God 'n skepper is, en hy die vermoë van skepping het, en omdat ons na die beeld van God geskep is, het ons die vermoë om saam met God te herskep. Dink net as jy begin jou mindset verander, om te sê, ek leef nie meer soos 'n robot van dag tot dag nie, maar dat ek saam met God 'n lewe kan skep, dat met sy ability, met sy grootheid, met sy mag, dat daar iets wonderlik, voortreffend, geskep kan word met my lewe. Dit maak die prentjie anderste. Want dink net 'n kunstenaar, as hy voor 'n doek gaan sit om te skep. En dit moet net 'n daaglikse routine wees. Gaan daar iets mooi uitkom? Nee. Want dan doen hy dit net uit momentum uit en uit sulke goed. Maar sodra hy iets skep, omdat hy iets wil kreatief daarmee wil bereik, word daar 'n mooi skildery gebore. En God wil hê dat ons saam met hom en die skildery van ons lewens, en die story, en die boek, moet kan skryf, sodat daar iets mooi, kreatief, daaruit kan kom. Want God het nie vir my en vir jou geskep, en nie op aarde gesit, net om 'n saai lewe te leef nie. Maar dat daar 'n kreatiewe lewe voort kan uitkom. Die tweede punt wat ek vanmôre wil noem is, hoekom is dit so belangrik om die storie te sien in ons lewens, is omdat, sodat ander God in ons storie kan ontdek. Want jy sien, ons lewe is die storie wat vertel word van God se betrokkenheid in my lewe. Maar as ander mense vanmôre na jou kyk, wat is die storie wat hulle vanmôre lees? Lees hulle 'n eensydige storie net van jouself? Want dit is my lewe. I'm the king of my life. Of lees hulle die storie van God se storie in jou lewe. Sodat wanneer hulle jou lees,
Hulle het die betrokkenheid van God in jou story lees. Maar jy sien, ons lewe is die getuienis van God se lewe, God se story in ons story. Dit is hoekom daar iets so is, soos nagmaal, om vanmôre vir ons te sê, hoor, daar's 'n story, 'n groot story, 'n wonderlike story, en dit noem ons die evangelie, wat geskryf is, wat gebeur het, wat in my lewe geskryf moet word, sodat my lewe ook 'n evangeliese lewe kan wees. Dat my lewe 'n goeie boodskap kan uitbring, en hierdie boodskap is Jesus Christus wat betrokke is in my lewe. Jesus Christus wat herskep het in my lewe. En dat mense die storie van liefde in ons lewens kan sien. Weet jy wat sê die Bybel? Op die ou end van die hele storie wat gaan afgesluit gaan word, die hoogtepunt van hierdie hele storie waarmee ons gaan afsluit, sê ons sal oorwin op twee maniere. Het jy daar agter gekom? Openbaring sê dit. Hy sê, ons sal oorwin deur die bloed van die lam, die storie van Jesus, die gebeurtenis van Jesus, wat in my lewe realiteit en 'n werklikheid geword het, en deur ons getuienis. Die getuienis is die storie van Jesus Christus, wat 'n werklikheid en 'n realiteit in my lewe geword het. En hy sê, hierdie twee goed is die goed waarmee jy op die ou end van die dag gaan wen. So dis op die ou end van die dag wil ek vir jou sê, as jy saam met Jesus Christus is, gaan jou story 'n highlight hê. En dit is, as ons sal oorwin saam met Jesus. Is dit nie amazing nie? En dat Jesus se koningskap nou al reeds in ons lewens is. En dis wat hy gekom het, en ek sal hom verder daar uitbrei, om vir ons vanmôre te sê, hoe die koninkryk van God is nou hier, en die koninkryk is dat God is die koning, en God wil die koning van jou lewe wees. Hy wil die skrywer van jou lewe wees. Sodat my story vertel kan word, so dat my story waarde kan hê. Want het jy geweet, as jy 'n boek skryf, en ek het 'n bietjie gaan uitvind, en daarmee wil ek afsluit, dan sit jy sommer net van, jy skryf 'n boek, en jy gaan na Koem toe, of CNA, of whatever, en sit jou boek by mekaar, en jy sit dit op jou rakkie. Werk jy so nie. Wanneer jy die boek skryf, moet jy dit na hierdie mense toe neem, en die maatskappy wat hierdie boek vat en het evalueer en waarde daarin sit, en as hulle waarde kan kry in hierdie boek, dan bek hulle dit op. En hulle spandeer geld daarop om hierdie boek op die rak te kry. En my en jou story, daar waarde wat Jesus Christus het alreeds die hele prys betaal, sodat jou boek vanmôre op die rak kan wees. Is dit nie 'n wonderlike storie vanmôre nie? So, ek wil jou uitnooi, waar ons gaan in die volgende paar weke gaan ons kyk na lewe en die storie, en die storie van God, die storie in my lewe, die storie in ander mense se lewens, gaan ons kyk. Wat 'n werklikheid is dit? En dat, wat jy sien, en ek wil hom daarmee afsluit, jou lewe is nie loshandig van een kant, jy bêre dit nie op 'n rakkie. Jou lewe is deel van jou. Ons wil baie keer leef, want vanoggend toe ek 'n bietjie, kan ek nou 'n bietjie later kerk toe kom, want ons nou nie alles hoef op te pak en op te slaan nie. Toe luister ek na 'n persoon wat daar
DSTV praat. En toe sê hy, ons leef in hierdie lewe vandag, waar ons twee wêrelde leef, omdat ons nie baie eerlik is, met onsself en met die samelewing nie. Ons is twee persone, 'n persoon wat so is, en 'n ander persoon wat so is. Maar God wil nie dit hê nie. God wil hê dat ons een persoon moet wees, saam met hom, en hierdie lewe sal leef. So ek wil jou vanmôre uitnooi, om vanmôre net na jou storie te kyk, dit oorskou te neem, en dan wil ek jou uitnooi vanmôre, om te sê dat God deel sal wees van jou storie. As God nog nie deel is, op so 'n manier van jou storie nie, wil ek jou nooi, dat God deel sal word van jou storie. Here, baie, baie dankie, ons vanoggend kan hoor, dat my lewe is 'n storie. En Here, dat ons kan sien, die hand van God in ons lewens. En ek wil vanmôre bid, Here, dat U werklik waar 'n inspraak sal maak in ons lewens, sodat dit sin sal hê, sodat dit krag sal dra. En Here, dat ons nie voel ons is alleen nie, maar dat ons weet dat God is saam met ons. Hy stap 'n pad saam met elkeen van ons. Wil ek vanoggend bid. Waar ons nou hierdie nagmaal gaan vier. Dat nagmaal vanoggend hierdie realiteit van die storie net weer nuut sal maak in ons lewens. En ek dank U daarvoor. Amen.